Vir die tunnel sportnuus gaan ons na die golfbaan en dit is die Ryder Beker wat die 26ste tot die 28ste September gespeel word. Die spanne is gekies, dis groot opgewondenheid. Dit is 'n briljante tradisie wat voortgaan. Dit is Amerika teen Europa mans. Dit is beroepsgolf. Dit kom al van 1927 af. So daar's al 44 keer wat hulle gespeel het. Amerika het 27 keer gewen en Europa 15 en twee keer was dit gelyk. So dis 'n tradisieryk, maar dit is topklas golf, baie kompeterend en vanjaar is dit in Amerika, dis by Bethpage Black. So dit is 'n Europa wat die vorige een gewen het. Hulle het in Rome gewen 2 jaar terug, 16,5, 11,5 en toe dit laas in Amerika aangebied is, het Amerika gedomeineer. Hulle het 19-9 gewen. So dit is Europa wat baie gemotiveerd is om hierdie jaar te wys dat hulle kan wegwen. Dit is baie moeilik om in 'n ander land te gaan wen. Die laaste keer wat dit plaasgevind het, was die Miracle of Medinah. Baie sal dit onthou. Dit is 2012 gewees toe Europa met 14,5, 13,5 gewen het in Amerika. Maar sedertdien het die tuisspanne die hele tyd gewen. So dit is baie kompeterend, want is die beste spelers in die wêreld, dis die beste spelers van die mans PGA, ook van die DP Europese Tour en dan ook 'n LIV Golf se spelers wat ook gekwalifiseer het. So dit is 'n lekker vooruitsig. Dit is Europa wat 'n ervare span gekies het. Luke Donald, hy het 11 van die 12 spelers het reeds of het in Rome gespeel en die ene wat bykom is Rasmus Højgaard wat hierdie jaar in Amerika by die span aansluit. En Amerika se kant is daar vier spelers wat hulle debuut maak. So dit mag 'n effek hê. Hulle ken nog nie Ryder beker nie. Dit is JJ Spaun, hy het die Amerikaanse Ope gewen hierdie jaar, ook Ben Griffin, Russell Henley en Cameron Young. Maar die groot opgewondenheid is om te sien hoe die topspelers in die wêreld teen mekaar speel. Onder andere vir Amerika is daar Scottie Scheffler en Bryson DeChambeau. In Europa se kant natuurlik Rory McIlroy en Jon Rahm. So lekker vooruitsig. Dis die Ryder beker wat gaan begin die 26ste September by Bethpage Black in Amerika. Dit is sport in die tonnel.